Ek wil vanmorgen met julle gesels oor, hierdie, wie van julle, laat ek hierdie so vaar, wie van julle is gereed vir volgende jaar? 1, 2, 3, 4. So, is een paar mense wat gereed is, maar dan is hier een paar mense, wie van julle voel, julle weet nie wat vir julle wag vir volgende jaar nie. Jy weet, as een mens nou gaan kyk na al hierdie goed op wat gebeur op oomblik in die land, jy weet, dan wonder mens, as jy hoor van die myn story, jy weet, ons was, in die tyd was, ons moes daar boer gewees, en ons het daar die Rissenburg gery, ek en Mariska, toe ons op gegaan het vir die vergaderings, jy weet, en dan sien jy die politiemanne en die goed langs die pad, dan wonder mens, en nou hoor ons van die boere en al hierdie mense wat in onluste besig is hier so met die boere en dan kom ons na ons eie lewe toe en dan wonder jy of jy môre nog 'n werk gaan hê. Dan wonder jy of jy môre nog kos op die tafel gaan sit. Het jy al gewonder hoe sal jy reageer as jou 10-jarige dogtertjie rasend van bekommernis na jou toe kom? Nou, en dink jy, en ek dink weet van julle dogtertjies is al groot en so aan, maar dink jy nou daarin? En jy kan soms sien dat sy ontsteld is, en sy kom na jou toe en sy sê, maar ek is bekommerd, daar is iets wat my plan, en uiteindelik, dan trek jy dit nou uit daar uit, en dan vraag jy nou vir, wat pla jou? Dan sê sy, dit bel my geweldig, dat ek nie weet of ek een dag na skool een werk gaan hê nie. Of jou 3-jarige, jou 8-jarige seun kom na jou toe, en hy praat met jou, en hy sê, man, daar is ook iets wat my pla, en jy uiteindelik wat jy nou uitvind, wat pla, en dan sê hy, ek weet nie of ek ooit een dag chemie op universiteit gaan deurkom nie. Dit klink ver, maar weet julle, dit is die vaar van die jong mense vandag, van die laerskoolkinders vandag. Kinders vandag is bekommerd, en dan, ons as volwassenes is so bekommerd, want ons weet nie wat sy antwoord en wat sy goed word vir ons verwag nie. Maar nou kom Jesus en dan praat hy 'n bietjie daar oor, en jy kan gaan saam met my blaai na Matteus 6 toe, en ons gaan daar lees van vers 25 tot 34, baie bekende gedeelte, Matteus 6 vers 25, Nou sê Jesus, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie, is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie. Kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie, hulle maai nie, en hulle bring nie by mekaar in skure nie, en toch voed jylle hemelse vader hulle, is jylle nie baie meer werd as hulle nie. Wie toch onder jylle kan deur om te kwel, een el by sy lengte te voeg, in die nieuwe vertaling sê daar so, wie toch onder jylle van jylle deur om te kwel, kan een uur by sy tyd byvoeg, sê die nieuwe vertaling. En dan vers 28, en wat kwel jylle oor kleren? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei en hulle spin nie. Ek sê vir jylle, dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was, soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en morgen in een oond gegooi word, so bekleed, hoeveel te meer, vir jylle klein gelowiges. Daarom moet jylle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge, soek die heidene. Want jylle hemelse vader weet, dat jylle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en al die hierdie dinge, dis nou om te eet, dis nou om te aan te trek, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word.
kwal julle dis nie oor môre nie. Want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Nou, hier skep Jesus nou 'n puntjie. Hy sê vir ons, en dit is nou volgende jaar ook ingesluit, dat daar kwaad kan kom. Want hy sê, elke dag bring sy eie kwaad. So ons kan nie hierdie ding wegredeneer, om te sê dat ons wens en ons, dat die onluste weggaan nie. Ons kan net nie wegredeneer dat die ekonomie so is wat hy is nie. Ons kan nie wegredeneer om te sê dat ons werke nie altyd seker is nie. So ons is in hierdie ding, maar, nou sê hy, Jesus, 'n baie belangrike ding. Hy sê, ek en jy moet nie kwel daaroor nie. Wat jy sien, bekommernis, bring 'n baie interessante ding in ons lewens. Die Grieks daarso, verduidelik het so iets, daai bekommernis, is daai Griekse woord wat daar vertaal word van bekommernis. Kyk, ons Afrikaans is mos maar baie eil. Maar daai Grieks wat hy daarso is in twee dele gedeel. Die een is om te verdeel en die ander een is verstand. So met ander woorde, wat hy daar sê is om te bekommer beteken om jou verstand te verdeel. Met ander woorde, ek kan nie reguit pad loop nie. Ek kan nie reguit dink nie wat my verstand wat alles in agter mekaar moet hou en wat gefokus moet wees, is nie gefokus nie, want ek is verdeel deur bekommernis. Wat beteken dit? Dit wat ek vandag moet regkry in my lewe, dit wat ek vandag moet aanpak, want elke dag bring God uitdagings in ons lewens, en dit wat ek vandag moet aanpak, kan ek nie aanpak nie, wat my verstand worry oor môre. En dis wat eintlik gebeur is, ek leef nie vandag nie, ek leef môre. En omdat jy 'n môre leef, leef jy 'n fiktiewe lewe. 'n Fiktiewe lewe beteken dat daar is nog niks nie, maar jy wil al daar wees. En hoe baie van ons is al daar, terwyl elke dag ons van dag na dag moet leef. Wat Jesus hierso sê is, vat die dag soos wat hy kom. So wat ek vir jou wil sê, môre is daar, hy is nog nie. Ons weet nie wat môre vir ons wag nie. Ons weet nie wat vir ons volgende jaar vir ons wag nie. Maar wat ons weet, is dat wat ons nou vandag kan doen, moet ons doen. En weet julle wat, as gevolg van bekommernis in ons lewens, as gevolg van worry, maak dit dat ons, ek en jy, nie effektief vir God nou kan wees en in my eie lewe nie, want ek leef 'n verbeeldingslewe in die toekoms. En dit maak dat my hande en my voete afgekap is vir God en vir my eie lewe, want ek wil daar wees terwyl ek hier moet wees. En daarom is ek nutteloos vir hierdie dag en vir hierdie jaar. Nou, hoe maak 'n mens? Want weet julle wat? Ons as mense, ja, dit is goed en wel, wonderlik, dat ons mind moet fokus. Is makliker gesê as gedoen, nê? Vir vandag. Hoe maak 'n mens dan? Want ons is tog mense wat bekommernis in ons dra. Ons is tog geworried oor môre. Ons is tog geworried oor al hierdie goed wat rondom ons gebeur. Wat maak ons dat dit nie 'n effek in ons lewens het en so 'n effek het dat dit my neutraliseer nie? Eersens, daar's twee goed. En dit is Psalm 23 vers 2 vertel vir ons 'n storie. En julle ken Psalm 23. Hy begin om te sê in vers 1, die Here, nie iemand anders nie, die Here, hy is jou herder. En hierdie herder sê vers 2, sal jou lei waarna toe? Na rus toe. Na vrede toe. Dis moet ek en jy weet dat God alreeds 'n pad vooruit stap
vir my en vir jou. En vir my en vir jou rus bewerkstellig. So rus in ons lewens, dat ek en jy nie hoef te bekommer nie, nie hoef te worry nie, want Jesus sê, jy hoef nie te worry oor wat jy gaan aantrek nie, jy hoef nie te worry oor wat jy gaan eet nie, wat God sal vir jou sorg. God het 'n belofte gemaak, mense, en dis 'n probleem van die kerk. Ons vat nie God op sy beloftes nie, weet jy hoekom? Want ons glo hom nie. Want ons wil God koppel in ons eie natuurlike realm. En daarom, wanneer ek God in my natuurlike realm koppel, maak het, dat God, sy standaard, as het met alle respect gesê, daal tot my vlak. God is nie een mens soos ek en jy nie. Daarom kan ons om maar vertrou en sê, as hy sê, hy sal jou lei in vrede en hy sal vir jou sorg, dan is hy een God van sy woord. Ons moet hom net vat op dit. Maar die ding is, goed, God geef ons vrede, God geef ons hier genade in ons levens. Maar is dit genoeg? Ek wil vir jou sê, dis meer as genoeg, want weet jy wat? Omdat God buiten tyd is, buiten ons realm is, is God al reeds in 2013 en wacht vir ons. Hy wacht vir ons al reeds daar, sodat dan, wanneer ons daar kom, ons in aanraking kan kom met hom. Maar wat God vir my, vir jou vanmorgen wil sê, is dat God het 'n visie vir my, vir jou in jou hart gesit, en ek en jy moet hierdie visie, hierdie plan van God, uitleef, nou, maar dis ook om ons dan traag is om te doen, want ons gedagtegang is wel ver, en terwyl God sê, ons moet nou eers hier doen, want jy kan nie oor 10 meter spring, en verwag dat jy effect gaan hê, as jy nie die ander eentjie gestap het nie, wat jy moet eers stap om te leer en te verstaan die pad wat God vir jou en vir my uitgesit het. Maar ons wil so graag sprong en spring. Ons wil so graag, jy weet, daar wees, as ek maar net daar is. Maar God laat toe dat ek en jy een pad stap. En die rede hoekom hy wil hê dat ek en jy pad moet stap, is nie omdat hy wil hê, omdat hy snaaks wil wees nie. Hy wil hê, jy moet leer. En hy wil hê, jy moet om vertrou. En hy wil hê, dat jy moet groei. Hoe sal het gewees het as een plantjie, as een saad in die grond gegooi word? En morgenoggend as hy opstaan aan sy groot boom, hy sal nie hou nie, want sy wortel sal nie geskiet het nie. Hy sal nie die regte beskutting kan bied nie, want daar moet 'n proses plaasvind. Hy moet eers sterf. En dan moet hy begin groei en deur die grond gaan, en dit is 'n proses van wat om vorm om deur die grond uit te kom, sodat hy die boom kan wees, wat staande kan bly, om vrugte te kan dra, om die voëls te kan huisves, en om skaduwee te bied vir diere en die mens. En God sê vanmôre vir jou, moenie bekommer oor 2013 nie, maar laat toe, dat daar groei in jou lewe plaasvind, sodat jy 'n sterk boom kan wees, waaronder mense en diere, en noem het maar op kan skuil. So moet nie na jou omstandighede kyk nie, want jou omstandighede maak jou swak. Maar kyk na God. Hou jou hoog, gevestig op God, en jy moet beginne leer om te sien wanneer God in jou lewe werk, en dis die probleem met die kerk vandag. Ons sien nie meer God se hand in ons lewens nie. Ons sien nie meer wanneer God beweeg nie. Ons sien nie meer wanneer God die probleme uithaal in ons lewens nie. En ons moet begin ons harte oopmaak en ons lewens oopmaak, sodat God weer kan werk. Ek en jy weer staande een sterk boom kan wees. Want ons is heeltyd bedoenig met ons bekommernisse. Ons is heeltyd doenig om te worry oor hoe ek lyk en wat ek is. Maar God sê, los dit vir my, en soek eers vir my. Soek eers my koninkryk, en al die ander dinge wat nodig is, sal bygevoeg word.
wat belangrijk is, een kerk van God. Ik heb die afgelopen tijd met jullie gepraat oor dat ons die bruid van Christus moet wees. God zoekt ons, maar dan komt een dag dat hij niet meer gaat zoeken. Dan gaan hij komen en hij gaat niet komen af die wat geweet is. Hoor my wat ik volgend vir jou sê, want jij kan niet kan een dag sê, jy het nie geweet nie, daar kom een dag, en is niet baie ver nie, want as jy gaan kyk wat om ons aangaan, as jy gaan kyk wat mense, hoe mense leef, dat is niet ver nie, en daarom moet jy jouself gereed kry, bruid van Christus, en moet nie worry nie, want God het al reeds vir jou alles gegee wat jou nodig het, die Bybels en die Efesiërs, alles wat in die hemel en op aarde is, behoort aan jou, omdat jy die bruid van Christus is. Hoor jy? Hoor jy vanmorgen dat God een oproep met jou maak vanmorgen om in jou hart te praat en te sê dit wat jy nodig is, dit wat jy moet wees, wil hy vanmorgen vir jou gee, maar jy moet dit wat vir jou so vasthou en dit wat jou so laat worry en dit wat jou so terughou, moet jy laat los, zodat 2013 die jaar sal wees wat God vir jou sal gee wat jy nodig het. Maar jy moet eers jouself in gefokus kry. Laat staan die double-minded gedagtes. Laat staan dit en kry jouself gefokus, zodat God in jou hart en jou leven kan werk vir vandag. Maak klaar met hierdie dag. Doen wat jy kan vir hierdie dag. Daar is soveel werk in jou leven en in die werk van Godse akker. Doen dit wat jy kan vandag. En los morgen van morgen. En weet julle wat? En dit is een baie groot geheim wat ek nou met julle gaan deel. As jy dit kan leef en dit kan insien, dan sal God sy krag in jou begin manifesteer. Op so'n manier wat jy nog nooit van tevore in jou leven ervaar het nie. As jy dit net sal doen. So ek wil jou uitnooi vanmorgen dat hierdie boodskap wat God vanmorgen vir my vir jou gee is nie dat ons in die toekomst moet kyk en moet worry oor die toekomst he, maar dat ons nou hier moet kyk en dit ervaar wat God vanmorgen vir jou en vir my wil gee. Dat ons nou vanmorgen hier sal ingeskakel sal word by Godse krag, zodat hy my jou leven kan transformeer. Dis my boodskap volgend. So kom ons by die hoofde. Ek wil jou vanmorgen uitnooi. Jy vanmorgen hier so staan met sit met die behoefte. Jy het bekommernis in jou hart oor 2013. Jy het elke bekommernis oor môre, en jy weet nie hoe om het te hanteer of so nie, maar God sê, ek is hier, ek wil vandag die God wees vir vandag vir jou. Ek wil vir jou gebed doen, maar jy nie vir môre staan, en net die Heer vertel volgend nie. Jy, ek kom volgend na jy toe, jy staan mensies voor jy, wat sê jy, ek weet nie wat volgend jaar nie. Ek weet nie eens hoe môre nie, maar al wat ek weet is, God is in beheer. God is getrou. God is regverdig vir môre vir my lewe. Here, ek wil bid vir môre, Here, dat U sal kom. En mense sal aanraak. Dat U sal kom vir môre, Here. En in mense se harte sal beweeg. Dat God vandag die God van wonders is. Dat mense sal besef en sal ervaar, dat God die God is wat die oplossing bring. Dat ons nie hoef te kyk na môre nie, maar dat ons sal reeds vandag ingeskakel sal wees by God. Daarom draai ek elkeen aan die op vanmôre, dat u dit sal doen vanmôre. In Jesus naam bid ek het. Amen.